Taxipendelaars hier in Nyanga sukkel om by die werk te kom te midde van die voortsleepende geweld. Vanoggend is 'n busbestuurder tussen Porter's Quarry en die lughawe aanloopweg geskiet en gewond. Die Golden Arrow busmaatskappy sê intelligensie verslae dui daarop dat die skietery verband hou met voortsleepende geweld in die taxibedryf. We usually take buses at the Nyanga police station, but today, unfortunately, we couldn't stand there longer. The taxi, bus drivers decided that they're going to take us to the nearest buses so that we can travel safely. The Golden Arrow decided to take the people and we're going to get buses here. I'm very scared, but I can't stay at home because no work, no pay. Sedert die begin van die jaar het die provinsie byna 80 taksiemoorde aangeteken. Twee mans is intussen vanoggend na 'n skietvoorval by die Lange taksiestaanplek in hegtenis geneem. Metropolisie beamptes het twee persone gearresteer nadat daar op hulle geskiet is vanoggend. Die beamptes het gereageer op 'n skietery by die Lange taksiestaanplek toe daar op hulle gevuur word. Dit het hulle nie afgeskrik nie en hulle het te voet deur die area gegaan waar hulle twee mans gearresteer het wat voorgegee dat hulle slaap. Daar is ook beslag gelê op twee vuurwapens en ammunisie. Volgens provinsiale owerhede het rolspelers in die taksiebedryf vandag weer vergader sonder regeringsamptenare. Hulle wag op die uitslag van die vergadering voordat enige aankondiging gemaak word. Vanessa Puna, SAK News, Kaapstad.